Goeiemôre geliefde, dit is Saterdag en ons sluit vandag week 1 van Begin Klein Bly Getrou af. Hierdie week het jy tyd gemaak om God se stem te hoor, om na een woord te soek en te vertrou dat die Here vir jou daai woord kan gee wat vir jou geestelike rigting kan vorm, né? En dalk voel jy nog onseker of dalk dra jy daardie woord reeds met sekerheid in jou hart. Waar jy ook al is, weet dit, God het dit gesien en hy eer dit. Elke keer as jy kom sit by hom hierdie week en met hom tyd spandeer of jy doen daai skietgebed en jy vra Here, praat met my. Hy sien dit raak en hy vereer dit. Nou, toe Zerubbabel, nou waar ons in die begin van die week begin het, nee, toe Zerubbabel met die herbouing van die tempel begin het, was daar niks indrukwekkends nie. Geen pragtige mure nie, geen pragtige goue kandelare of altare nie, nee, net 'n paar stene en 'n opdrag van die Here. Maar toe sê God, hy sê die volgende: moenie die dag van klein dingetjies gering ag nie. Die mense sal bly wees wanneer hulle sien Zerubbabel gaan aan met die bouwerk. Daai is Sagaria 4 vers 10. Geliefde, sien jy wat hier gebeur? Waar ander met 'n klein, hulle het 'n klein poging gesien, hè, het God begin van iets heiligs gesien, hè. Waar ander mense sien hierdie klein begin en hulle treur en hulle huil en hulle sanik, want dit is net 'n eenvoudige fondament, kom God en hy verheug hom om die werk net begin het. Dis wat hy doen. Hy eer nie net wat voltooi is nie, hy eer wat begin is in geloof. En as jy hierdie week gekies het om na God te luister, om te vra vir 'n woord, om met 'n oop hart voor hom te kom staan, dan wil ek hê jy moet vandag die volgende weet. Hy het dit gesien en hy is trots op jou. Dis die klein dinge wat God vereer, daai klein konstante dinge. Moenie die dae van klein dinge gering ag nie, nê? Begin net klein. Dalk het jy nog nie al die antwoorde nie. Ek het verseker nie al die antwoorde vir my eie lewe nie. Dalk weet jy nog nie presies hoe jy jou woord gaan, hoe dit gaan uitspeel en hoe dit gaan lyk nie, maar jy het darm net begin. En jy het nie net op jou eie krag probeer nie, jy het God se Gees vertrou om jou te help. Onthou die woorde van Sagaria 4 vers 6. Nie deur mag of krag nie, maar deur my Gees, sê die Here. Geliefde, jou lewe gaan nie verander omdat jy harder probeer nie. Dit gaan verander omdat jy hom toelaat om dit te doen in en deur jou. Een woord, een besluit, een keuse op 'n slag. So voordat jy die res van jou naweek aanpak, wil ek jou net los met hierdie waarheid. God sien jou. God het die werk in jou begin. Daai is Filippense 1 vers 6. En hy beloof dat hy sal dit voltooi. Jy hoef nie groot te begin nie. Jy hoef net gehoorsaam te wees met die klein bietjie, en wanneer jy dit is, gehoorsaam is en jy begin beweeg, dan gaan God dit saam met jou vier. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir u genade oor ons lewens. Ons loof u, ons eer u, ons dankie vir die talle mense wat hierdie week uitgereik het en gesê het, ek het 'n woord gekry by die Here. Ons het gehoor en ek is getrou en ek gaan dit begin doen. Here, ek eer u vir elke liewe persoon wat so belewenis gehad. En vir die wat nog onseker is, wat nog wag en wonder, Here, ek dank u dat hulle wag en wonder en tyd spandeer in u teenwoordigheid. En dankie, Sagaria 4 vers 6 wat sê, nie deur krag of deur mag nie, maar deur die Gees van die Here. Dit is die beste plek vir ons om te wees, is in die teenwoordigheid van Jesus. En deur sy Gees leer ons en hoor ons wat u vir ons wil sê en vir ons wil wys. Ons loof u daarvoor. Ons bid dit alles in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, as jy die eerste keer saam met ons besoek hierso, ons het môre op hierdie platform 9 uur, saai ons opname uit van môre se preek, as waar ek hierdie hele week se oordeenking saamvat en vir jou 'n boodskap oor dit bring. As jy in die Alberton of in die Meyerton omgewing is, ons het by Alberton 9 uur, by Phantom 35 Phantom Straat, Alberton High School het ons 'n diens daar, en dan 5 uur het ons 'n aanddiens in Meyerton, Dr. Malan Hoërskool. Dankie vir julle elkeen wat hierdie boodskappe uitstuur, deel met ander mense en wat mense getrou nooi om of deel te word van hierdie platform of om ons dienste in persoon by te woon. Ons waardeer julle. Gaan in vrede. Totsiens.